Begroet in die mooi naam van Jesus Christus. Ek begroet elke individu onder die invloed van my stem, waar hy my ook al vandaan kyk, waar hy ook al vandaan ingeskakel is. Die Here seën elkeen van julle. Ek wil baie graag vandag net 'n woord, 'n kort woord saam met julle deel in die boeke van Apostel, aan die derde boek van Apostel Johannes, hoofstuk 1 vers 2. Sê: Geliefdes, ek wens dat dit met jou in alles goed mag gaan. Sê geliefdes, ek wens dat dit met jou in alles goed mag gaan en dat jy gesond is, soos dit met jou siel goed gaan. Hy sê, ek wens, bo alles wens ek, dat dit met jou goed mag gaan in alles. Hy sê, in alle dinge, dat dit goed mag gaan met jou in alle dinge, en dat jy in goeie gesondheid is, soos wat jou siel ook voorstrewend is. Prys die Here. Ek wil vir iemand sê, die apostel rits hierdie twee dinge van mekaar af. Die apostel sê, in jou geestelike lewe gaan dit goed met jou en is wonderlik en is wel en is verstaanbaar en is lieflik. Maar hy sê, ek wil baie graag ook hê dat dit met jou goed gaan vleeslik. So wil vir iemand sê waar hy ook al vandaan ingeskakel is, die Here wil sien dat dit goed gaan met jou in die vlees. Die Here wil sien dat jy vorentoe gaan in die vlees. Die Here wil sien dat jy onafhanklik is in die vlees. Ek praat met u. Ek kyk dalk na u lewe en u sê, man van die Here, ek wil nie meer afhanklik wees nie. Man van die Here, ek wil nie meer mense soebat en op mense se nekke lê nie en deur moeilike situasies gaan ter wille van die feit dat ek afhanklik is nie. Man van die Here, ek voel ek is gebreek in my innerlike, want hierdie afhanklike gevoel in my vreet my op. Ek wil vir iemand sê, die Here wil hê. Die Here wil die goeie dinge vir ons hê. Die Here, en dit is so wonderbaarlik wat die apostel sê, ek wens dat dit goed met jou gaan. In alle dinge. Hy het nie gesê ek wens dat dit goed gaan met julle nie. Hy praat individueel. Individueel praat hy en hy sê ek wens dit gaan goed met jou. Ek wil vir iemand sê wat my kyk, in die naam van Jesus Christus, mag dit goed gaan met u in Jesus naam. Hy sê ek wens dit gaan goed met jou in alle dinge. En dat jy in goeie gesondheid is. God wil ons sien in goeie gesondheid. God wil sien dat ons 'n nuwe kar het. Nie net 'n kar nie, maar karre. God wil sien dat ons in 'n nuwe werk instap. God wil sien dat ons 'n werk het. God wil ons in 'n situasie, in 'n toestand, in omstandighede sien waarby ons voorspoedig is, waar dit goed gaan met ons. Ek is hier om vir iemand te sê, moenie bang wees om jou drome na te jaag nie. Moenie bang wees om die dinge na te speur en op te soek wat jou in 'n posisie sal plaas waar dit goed gaan met jou nie. Die Here wil hê ons moet wel af wees. Die Here wil hê ons moet onafhanklik wees. Die Here wil hê dit moet goed gaan saam met ons. En so wil ek vir elke individu sê onder die invloed van my stem. Die Here is hoogs tevrede met ons geestelike lewe. Maar dierbaar is ons vleeslike lewe lê onder baie dinge. En ek is hier om vir iemand te sê, die woord sê, Jesus sê, en enigiets wat julle vra in my naam by die Vader, dit sal ek vir julle doen, sodat julle blydskap volkome mag wees. En die vyand weet, dierbaar is, iemand wat sy blydskap nie volkome is nie, is nie iemand wat 'n baie lang pad saam met God kan stap nie. Vandag kom ek in die naam van Jesus Christus, en ek spreek die goedheid van die Here oor u lewe. Mag dit goed gaan met u in u finansiële lewe. Mag dit goed gaan met u en by u werksplek. Mag dit goed gaan met u in u besigheid. Mag dinge gebeur vir u in die naam van Jesus Christus. Ek is hier om vir iemand te sê, as ons bid vir die Here, ons vra by die Here moet ons help, die Here moet ons voorspoedig maak. As ons klaar gebid het, dan moet ons dit naspeur, waarin ons wil hê die Here moet ons voorspoedig maak. Ons moet dit najaag, ons moet dit maak gebeur. Ons moet dit maak gebeur, prys die Here. Ek is hier om vir iemand te sê, moenie net bid en sit agteroor en wag vir iets nie. Waarop wag jy? Jy het nie nodig om op enigiets te wag nie. As jy bid en jy kan in jou kragte hierdie ding maak gebeur, wat jy eintlik gedoen het is, jy die Here in kennis gestel van die situasie. Jy het die Here gesê, Here, hierdie is die ding, hierdie is die storie, hierdie is die plan vorentoe, Here. Asseblief Vader, help my om voorspoedig te wees, en dan moet ons hierdie ding najaag, naspeur. Hierdie ding maak gebeur, sodat die voorspoed van die Here vermenigvuldigend kan wees in ons lewe. Ek kan nie bid en sê, Here, gee my geld, en as die Here kyk na my omstandighede, dan soek die Here vir die source waar hy die geld moet deurmaak gebeur, of dat vloei nie, en daar's niks nie. Ek kan nie sê, Here, gee vir my dit en dit en dit, maar as die Here die plekke soek, die dinge soek in my lewe, om hierdie dinge te maak gebeur, is daar niks nie. Want ek sit agteroor, het werk nie so aan die dierbare kind van die Here. As jy gebid het oor 'n saak, speur dit na, soek dit op, gaan vir dit. Sê vir die Here, die volgende keer as jy bid oor die Here, vernaam oor jou loopbaan, oor jou finansies, oor jou kinders, sê vir die Here, Here, hierdie is die plan hier, Here. Ek vra die voorspoed van die Here op hierdie plan. Met ander woorde, u die Here geerken in dit, en hy sê, ken my in al julle weë. Die seën van die Here is op daai saak. Die seën van die Here is op u kinders. Die seën van die Here is op u finansies. Die seën van die Here is op u besigheid. Die seën van die Here is op u loopbaan. Die seën van die Here is op u. Kom ons erken nie net die Here nie, maar kom ons doen die werk saam met die Here. Sê, Here, gee my finansies. Die Here is besig met 'n plan om jou finansies te gee, maar jy is saam met die Here in daai saak. Ek wil nie sê jy help die Here nie, maar ek wil sê jy help jouself sodat die Here die geld makliker by jou kan uitbring. Sodat die Here die brood kan makliker by jou uitbring. Sodat die Here die deurbraak makliker by jou kan uitbring. Sodat die Here die wonderwerk makliker by jou kan uitbring. Ons moet vir die Here die regte resources hê. Ons moet vir die Here die regte die dinge in plek het sodat dit makliker kan wees, sodat die blessing by ons kan uitkom. Prys die naam van die Here. Die Here is saam met julle. Die Here seën julle. En die woord van die Here sê, die Here wil ons in goeie gesondheid sien. Die Here wil hê dit moet goed gaan saam met ons. Mag dit goed gaan saam met elke individu wat ingeskakel is. Mag dit goed gaan saam met u. Mag die seën van die Here vermenigvuldigend op u lewe wees. Mag die seën van die Here altyd deur op u lewe wees. In Jesus magtige naam. In Jesus magtige naam. Amen.